Die gelofte volgens die joernaal van die immigrante boere. Sondagoggend voor die aanvang van die godsdiens het die hoofkommandant diegene wat die godsdiens sou waarneem bymekaar laat kom en hulle versoek om met die gemeentes te praat dat hulle almal volywerig in gees en in waarheid tot God mag bid om sy hulp en bystand in die slag teen die vyand en dat hy aan die Almagtige 'n gelofte wou doen indien almal inwillig om, sou die Here ons die oorwinning gee, 'n huis ter nagedagtenis van sy groot naam te stig waar dit hom sal behaag, en dat hulle ook moes smeek om die hulp en bystand van God om hierdie gelofte verseker te kan volbring, en dat ons die dag van oorwinning in 'n boek sal aanteken om dit bekend te maak, selfs aan ons laaste nageslagte, sodat dit ter ere van God gevier mag word. Meneer Isselje, Landman en Joubert was verheug om dit te hoor. Hulle het hulle gemeentes hieroor ingelig en hulle algemene toestemming verkry. Hierna het die godsdienst 'n aanvang geneem en die heer Isselje het die diens in die hoofkommandant se tent waargeneem. Hy het begin met sang uit Psalm 38 verse 12 tot 16. Hy het vervolgens die voorgebed gedoen en gepreek uit Rigters 6 vers 1 tot 24. Hierna het hy afgesluit met die gebed waarin voormelde gelofte aan God gedoen is en 'n kragtige smeking om God se hulp en bystand in die volbringing van die gelofte. Ons het verder gesing uit die 12de en die 21ste verse van voormelde 38ste Psalm en uit die godsdiens afgesluit met die sing van Psalm 134.